Bokkie Boer maak 'n plan in samewerking met BED. Okay, julle weet almal, dis ongelooflik moeilik om goed op jou eie te doen, hè. Ek is hier by Christo, hier naby Bloemfontein, en hy het nou al maniere gekry om pad te skraap, maar jy weet, dit is ook nie net so maklik as jy nou net, kom ons gaan net gou 'n tyre agter die kar sit of agter die bakkie sit, sleep hom rond, werk nie so lekker nie. Baie cool ding hierso gemaak. En dan het hy ook, ja, gebeur nou maar per ongeluk as dit nie so veilig is by die asgate, en hy het 'n baie cool plan hierso, hoe hy sy eie vullis daar damp. Kom ons kyk 'n bietjie. Christo, hoe lyk dit? Nee, goed hier. Nee, doodstil, rustig. Okay, eerste ding. Jy sê die pad is vol gate, maar dan sort jy hom sommer self uit, nê? Nee. Ja, maar weet jy, ons het nou die probleem dat ons pad nie geskraap word nie. Nou ons sleep hom nou en dan met 'n tyre, maar dit werk as die pad droog is. Maar dan as groot gate kom, veral as dit nou nat is, dan help die tyre nou nie. En dis nou maar frustrerend so. Toe het ek nou maar gedink hoe om 'n ding te maak wat ek nou self kan die pad sleep. En dan kyk is nou, want as ek die ding reg kyk, nee, jy het basies twee channel irons gevat. Hierso, een is 'n bietjie groter as die ander ene. Ja, dit is maar wat ek gehad het. En maar ek meen nou op 'n angle gesit en ek meen in beginsel, dis nou baie cool. Okay. Ek kan hulle nou hier op en af sleep, maar nou hierso sit jy met paving. Hoe kry jy nou die ding hier oor? Ja, wat ek nou gedoen het is, ek het hier agter het ek nou sommer hier by die scrapyard 'n Fiat bakkie so onderstel gekry en O, so 'n Fiat bakkie se onderstel het darem 'n doel. En maar snaaks genoeg, hy was gebuig, toe gee die ou hom vir my verniet. Toe het ek twee Vespa wiele. Nou wat ek nou doen is hy trek nou basies maar oor en dan haak ek hom hier. So hy haak dan nou basies net daar vas. Ja, hy haak daar aan hierdie kant. Dis nou maar net om dubbel seker te maak, want daai bedryf is swaar. En dan moet ek hom nou voorop tel. So ek het hom maar net hierdie kant ook 'n hefboom gesit dat ek hom so kan optel. En dan haak die bedryf so. En dan kan jy hom lekker maklik sleep waar jy hom wil hê. Kan ek hom sleep waar ek hom wil hê, daar bo oor die teerpad gaan draai. Ja, en dan waar ek ook al kom en ek wil hom neersit, dan tel ek hom maar net op, die haak gaan los en dan agter nou maar net weer, ek maak die haak los. En trap hom, haak hom en dan kan ek hom sleep. En jy sê en hy werk lekker. Ten minste maak seker dat die karre hou op die paaie. Ja, nee, kyk, weet jy, hy sny die grond regtig diep. Jy weet daar. En dis ook hoekom ek daai moet hê. Partykeer tel hy groot klippe, haal hy uit. En dan gaan hulle onder die kanaalyster in, dan moet ek net bietjie uit oplou. O, ek Klip moet net uithaal. uittrek. En dan En dan gaan hy hierso het jy, wat gaan hierso aan? Want ek sien hier's 'n springaffære hier aan die voorkant. Wat het jy hier gemaak? Ja, ek het nou maar hier 'n 2 duim pyp en ek dink hy is 'n seker duim en 'n half. Hy's los. Hy skuif nou in en uit soos 'n shock. En dan het ek nou maar hier 'n coil spring aangesit. So hy sleep eintlik aan die coil spring en dan haal hy nou die shock uit die Dan maak hulle dit nou nie regtig die kar of die bakkie regtig so ronddruk. Ja, of seermaak jy weet, want jy anders dan gaan jou bakkie nou skade kry, jy Sien, weet. dis baie baie cool, want nou kan jy actually jou eie goeders in stand hou sonder om te moet wag vir 'n padskraper om Die verby te onderste kom. ou, hy het nou 'n kontak, so nou en dan kom skraap hulle die pad, maar meeste van die tyd dan doen Wie is ons die kontak? Die kontak is nou jy. Nou verduidelik my, hier's nog 'n ander ding wat jy hier gemaak het, nê? Verduidelik my waar die planne vandaan gekom. Want weet jy, ja, ek was eendag Asgat toe en want ons moet ons eie vuilis wegvat. Nou ek is nie 'n ou wat hou van vuilis op my plek nie. So ek vat dit nou daar toe en dan gaan gooi ek dit daar by die asgat weg. Maar toe by die asgat die eendag is ek beroof. My beursie en my selfoon en ag, en toe besluit ek nee, dit gaan nie werk nie. Toe maak ek nou die ding dat ek nie hoef uit te klim nie. So as ek nou Nou, by hoe die werk hy nou? Verduidelik my bietjie. Maar in kort, die idee was, die waantjie wil ek nog kan gebruik, want die bak staan nou hier en soos ons nou veilig het, gooi ons dit in en dan gaan ek asgat Dis toe. soos jy jou eie persoonlike skiep eintlik dan. Ja. So hy kan nou afstoot. Hier's basies 'n pen hier wat ek uittrek waarom hy ook nou so wil, né? So ek gaan hierdie pen, jy sien hulle is nou lekker los. Ek trek hy Veertjie uit. En daarvoor is nog ene wat ek jou nou sal wys as ek hom optel. En dan kan ek hom afstoot. As ek hom afstoot, dan gaan hierdie pote, soos ek hom nou stoot, jy sal sien hier's wielietjies, daar is 'n Yes, en wielietjie daar so swivel hy. Ja, dan as ek hom nou afstoot en sodra hy nou hier kom, daai ene, dan sak hy poot uit. Dan ek aan die ander kant is, dan druk ek net hier 'n pen in. Dan lock hy en dan trek ek die kar uit tot hy nou daai poot ook afgesak het, dan lock ek hom ook. Dan staan hy nou op sy eie pote. Dan het ek die onderstel, die waantjie. En dan kan ek hom nou vir ander goed gebruik, aanry en goed. En as hy Die kruks van hierdie goed, as ek dieselfde sien, is dit bly 'n een-man job. Jy het nie ander mense Ja, nee, ek nodig het niemand nodig nie. So dan as ek nou by die asgat kom, dan ek gaan hom net gou vir jou wys. Want ek neem aan, dan maak jy nou net hier in die agterkant oop, nee. Ja. Voordat jy nou daar is. Ja, as ek nou buite die asgat kom, dan maak ek net daai knippies los. Maar ek kan nie nou nie, daar is vuil goed op. O, okay, ja. Dit gaan nie. En Dan tip ons hulle hier op die grond. Dan so as ek nou by die asgat kom, dan stoot ek maar net in op my plek. En ek sit maar altyd die kar aan vir die battery. En ag ja, nou wil ek nou ek het 'n swak koneksie hierso. Hy gaan aan hoe dit werk. Draai verkeerd om. O nee, is verkeerd om, ekskuus tog. Daar is hy. Dan druk ek nou maar my knoppie. Ek sit hier in die kar. Ja. Ja, jy kap hom nou van daar af. Jy het nou net 'n ding Ja, daarso. hierso het ek nou maar die O. Jy het die remote hierso. Ja. Ja. En dan hierso hardloop hy terug. Ja. Dis kyk hierso. Hy's nou. Kyk, as jy aan fisika verstaan, dan help dit, nê. Nee. Ja, ek kan jou net hier wys, daar is die ander pen wat ek dan net uittak as ek hom wil afstoot. O, as jy wil afstoot, ek daar is 'n ander pen. En dan maar verder en die klap gaan nou oop. Oop en dan gaan hy goed af. Die uitdaging is om te kry. Anders ek het al gedink om net 'n uitstrie te maak, maar dan kry hom nie hoog genoeg gelig nie. So ek moes hierdie bedryf maak om hom nou hoog genoeg te lyk dat die goed self uitgly. Baie cool. 'n Simple winch, 'n bietjie wiskunde, fisika en 'n kabel en dan gaan jy. Ja, so dan gly dit nou af en terwyl hy sak, dan ry ek al. So letterlik jy reverse hom in, maak oop. Ja, en dan en as ek nou klaar, jy weet, soos ek as ek nou wegry, dan druk ek hom maar net, dan sak die bedryf nie. Hallo julle. En nou kan jy sien daai penne is nog maar hier aan die kante en ander te so daai pote nou gesak het. Dan is hulle nou in die pad met die sak, jy sien. En dan glip hy. En ek neem aan jy is nog nie weer beroof nie, nee. Nee, dit werk heerlik. Ek kan Asgat toe gaan al reën dit. Maak nie saak nie. Ek ry net Asgat toe, druk die knoppie en as ek daar toe gaan, dan kan ek Asgat toe gaan. Ek hoef niks te doen nie. Ek kan. Ja, dit werk heerlik. Dit is ag, en dit was 'n lekker uitdaging. Ek kan glo. Christo, well done. So as jy 'n oulike plan het en jy wil hê ons moet op jou plaas kom draai, baie cool pryse om te wen. Boermaakeplan.com. Gaan klik daarso en dalk kom draai ons daar by jou. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.